Goeiemôre, welkom by vandag se oggenddiens. Dit is my gebed dat hierdie boodskap vandag vir jou 'n groot seën sal wees. Deur hierdie YouTube kanaal het God vir ons 'n geleentheid gegee om al meer as 10 miljoen kykers met ons Afrikaanse boodskappe te bereik. En ons glo, dis nog net die begin. Jy kan help om die woord van God verder te versprei deur hierdie boodskap te deel met vriende, familie wat jy weet vandag die woord van God nodig het. Besoek gerus raymondlombard.com vir meer video's, artikels en boeke wat jou in jou geloof kan versterk. Geniet die boodskap wat nou volg en mag dit jou lewe verryk in Jesus Christus, ons Here. Amen. So, ons is nou in Lukas en julle sal onthou dat ek moes oorgaan na vers 29 toe ons mos die week met die kruisiging daaroor moes praat. Nou moet ons teruggaan na die gedeelte wat ek nie gedoen het nie. En dit is in Lukas 19 vanaf vers 11. Kan jy asseblief jou Bybel daar oopmaak? Nou lees ons saam. Terwyl ek sê jou Bybel oopmaak, as jy Bybels het wat jy glad nie gebruik by die huis, of dit nou ou of nuwe Bybels is, enige Bybels, Afrikaans of Engels of wat ook al, wat jy nie gebruik nie, bring dit asseblief kerk toe. 'n Kollega van my, pastoor Marius Norke op Douglas, hulle het 'n bediening begin waar hulle verplaas en ek het nou foto's gesien waar hulle mense help met Bybels. Hulle sal dit van hier kom haal en dan sal hulle dit neem om dit te gaan uitdeel. So ek wil net sê, as jy Bybels het wat jy nie gebruik nie, asseblief, moenie jou gebruikte Bybel gee nie. Ek bedoel die een wat jy moet lees nie, maar Bybels wat jy weet, jy gaan dit nie gebruik nie. Bring dit net vir ons kerk toe. Ons sal in die volgende paar weke vir hom sê, ons het al die Bybels hier, dan sal ons dit vir hulle gee. Reg so? OK. Moet nie die Bybel die huisbesoek pastoor se Bybel. Jy moenie hom weggee nie. Jy moet hom hou, die een wat die stof vergader het. Né? Jy moet hom so hou. Ja. Soos die prediker wat hy doen huisbesoek en hy sien die ou tannie daar sê en hy vee so die stof af. Hy sê, suster, wanneer laas het jy hierdie Bybel gelees? Hy sê, nee, pastoor, dis die huisbesoek Bybel. Wanneer laas was jy by my aan die huis gewees? Hy sê, nee, ek het 'n ander Bybel wat ek lees. Daai is joune wat jy lees wanneer jy kom. So, hou maar daai huisbesoek Bybel, ek kom. Ons lees vanaf vers 11, né? En terwyl hulle na hierdie dinge luister, vertel hy daar nog 'n gelykenis by, omdat hy naby Jerusalem was en hulle gedink het dat die koninkryk van God onmiddellik sou verskyn. Daar was onder die mense geweldige verwagting, want onthou, hy het mos die blinde man gesond gemaak daar by Jerigo. Toe sy in die huis van Saggeus, en toe vertel Jesus hierdie dinge, en die skare raak al hoe groter en groter, daar van die Jordaan af na Jerigo toe, en nou gaan hulle almal hier deur die Judea gebergte, moet hulle nou Jerusalem toe gaan. Nou vertel die Bybel, dat op daai tydstip vertel hy vir hulle hierdie storie. So hierdie storie is in daai konteks van, hy is nou op pad, en ons weet wat gaan gebeur, hulle gaan hom daar kruisig, maar Jesus vertel vir hulle storie met 'n dubbele betekenis. In 'n sekere sin word die storie 'n steek vir die owerpriesters en die Sanhedrin en die hoofpriester, almal wat vir hom daar wag, want hulle wil hom uit die weg uitruim. Maar ek bedoel, ja, hulle gaan hom kruisig, maar dis omdat hy gewillig sy lewe neerlê. Johannes 10, hy het ons gesê, niemand vat my lewe vir my af nie. As ek gaan sterwe, lek dit uit myself uit neer. En toe hy Petrus hulle wil beskerm, toe sê hy, luister, ek kan my Vader, ek kan vir my nou 72,000 engele gee om by my te wees, en hulle sal my almal kom help. So ek het nie hulp nodig nie, baie dankie, ek weet wat ek doen. Maar nou, so in daai hele situasie van wat nou gaan gebeur, want hier staan, dink die mense, die koninkryk van God gaan nou kom. Hulle dink, miskien gaan hy nou koninkryk oprig, miskien is dit nou die geleentheid. Vertel hy vir hulle, want hulle dink dit gaan onmiddellik verskyn. En Jesus weet nie, daar's nie 'n kans nie. Hy gaan gekruisig word, hy gaan die kerk era vestig, so hy weet mos nou wat kom. Hulle weet niks, mense het 'n ander verwagting. Nou, met dit as agtergrond, lees nou mooi.
Hy sê toe vir hulle, 'n man van hoë geboorte, hy verwys nou na homself, het na 'n ver land gereis om vir homself 'n koningskap te ontvang en dan terug te kom. En nadat hy 10 van sy diensknegte geroep het, gee hy hulle 10 ponde en sê vir hulle, dryf handel daarmee totdat ek kom. Maar sy medeburgers het hom gehaat en 'n gesandskap agter hom aangestuur om te sê, ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. En toe hy terugkom, nadat hy die koningskap ontvang het, sê hy dat daardie diensknegte aan wie hy die geld gegee het, by hom geroep moes word, sodat hy kon weet wat elkeen met handel verdien het. Die eerste het verskyn, hy sê, meneer, u pond het 10 ponde wins gemaak. Hy sê vir hom, mooi so, goeie diensknegt, omdat jy in die minste getrou gewees het, moet jy gesag hê oor 10 stede. Tweede een kom en sê, meneer, u pond het 5 ponde verdien. En hy sê ook vir hierdie een, jy moet wees oor 5 stede. En 'n ander een kom en hy sê, meneer, hier is die pond, wat ek in 'n doek weggesit het, want ek was bang vir u, omdat u 'n strawwe man is. U neem weg wat u nie uitgesit het nie, u maai wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou oordeel, jou slegte diensknegt. Jy het geweet dat ek 'n strawwe man is, wat wegneem wat ek nie uitgesit het nie, en maai wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy dan nie my geld aan die wisselaars gegee nie? Dan kon ek dit by my koms met rente ingevorder het. En aan die wat daar naby staan, sê hy, neem die pond van hom weg, gee dit aan hom wat 10 ponde het. En hulle sê vir hom, meneer, hy het 10 ponde. Want ek sê vir julle, aan elkeen wat het, sal gegee word. Maar van hom wat nie het nie, sal weggeneem word, ook wat hy het. Maar daardie vyande van my, wat nie wou hê dat ek koning oor hulle sou wees nie, bring hulle hier en slaan hulle voor my dood. En toe hy dit gesê het, gaan hy vooruit, op weg na Jerusalem. Skrif is aan die muur. Vader, wat 'n kosbare woord. En Vader, soos wat u dienaar gebid het vanmôre voor die aangesig dat hierdie woord diepe betekenis sal hê. Daar's vele ander wat vanmôre gebid het vir hierdie woord. Here, ek wil bid dat hierdie 'n woord sal wees wat ons diep in ons harte sal gryp, wat lewensveranderend sal wees, dat God verheerlik kan word in en deur ons lewens. Bring insig, Here, bring verstand, bring begrip, geeskranderheid, sodat ons kan sien, dat ons kan hoor, dat ons kan verstaan, dat ons kan begryp, om te weet wat U vir ons sê en wat ons moet doen. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. So, ons moet die geleenthede benut wat God ons bied, anders gaan ons dit verloor. Het jy dit gesien? Hy het 'n kans gehad, 10 van hulle, elkeen het 'n pond gehad, van hulle dit benut, een man het 10 ponde gekry, wat hy verwerf het, daarby, ander een 5, ons hoor net van 3 van hulle, en die ander een het met niks teruggekom, hy het dit gaan bære, en hy bring dit maar net terug wat hy gehad het. Want die gelykenis van die ponde toon ook aan ons, hoe mense gewerk het, met dit wat hulle ontvang het. En as dit kom by geleenthede, God gee ons almal geleenthede in die lewe, en om eintlik eerlik te wees, ons het almal dieselfde geleentheid ons leef. Ons is in die lewe. Ons het almal 'n geleentheid dat ons is gebore, en ons lewe, en ons ken die Here. Maar ons sien ook, dat sommige het versuim, om die geleenthede te benut. Die gelykenis
sê vir ons, daar's mense, hulle gryp die geleentheid aan en ander het dit uit hulle greep verloor. Hulle het versuim. So dis duidelik dat Jesus vertel hierdie gelykenis om 'n baie spesifieke rede, en dit is omdat daar diegene is wat nie wil hy moet koning word nie, en hy weet wat wag vir hom in Jerusalem. En hy vertel, hy is van hoë geboorte, hy is 'n koning, hy sal weer eendag terugkom en hy gaan rekenskap eis van almal. Maar weet ek en jy ook, dat in die geestesfeer hierdie gelykenis 'n baie diep betekenis het, dat die kinders van die Here moet ook geduldig wees en werk met wat hulle gekry het totdat die Here kom. Want hy het weggegaan. Hy sê hy gaan weg, maar hy kom weer terug. Wat ek wil doen, ek gaan iets anders te doen. Ek gaan die gelykenis vat en ek wil hom koppel in tandem met 2 ander. En ek wil sê hoekom wil ek dit doen? Wanneer ek die 3 gelykenisse vir jou bymekaar sit in tandem en ek behandel hulle gelyktydig, dan kry ek en jy 'n geheel beeld van waar elke mens voor God staan. Ryk of arm, jonk of oud, met geleenthede en nie geleenthede. Dit, as ek die 3 saam behandel, raak dit elke mens wat my nou hoor. Daar's nie een uitgesluit nie, want die 3 saam toon al die geleenthede wat ons almal sal hê, helder en duidelik, ook hoe die Here eendag te werk gaan en sal gaan met my en jou. Bedoelende, as dit kom by die hiernamaals, wanneer dit kom by die hemel, by belonings. Maar dit toon, as ek die 3 saam doen vir jou, hoe die geleenthede en die talente gebruik is, maar ook hoe dit versuim was deur mense om dit te gebruik. En in 'n sekere sin praat dit met my oor my verantwoordelikheid. My verantwoordelikheid in die koninkryk of as rentmeester. In ander woorde, God het my 'n lewe gegee vir Raymond Lombard. Ek het net een lewe. En ek onthou soos gister. En dis jare terug. Ek praat nou van letterlik bykans 46 jaar terug. Ek onthou dit soos gister. Dis amper 'n halwe uur terug, kan nie glo nie. Dat ek het by myself gesit met die Bybel en ek het 'n besluit geneem daai dag. En ek is nie een oomblik spyt oor wat ek daai dag besluit het nie. As 'n jong man het ek die Bybel in my hande geneem en ek het oorweeg my lewe op aarde. En ek kan nie verduidelik waar dit vandaan kom, ek het nie 'n antwoord nie. Dis mos maar net God wat mos met elke mens anders werk. In my geval, toe ek tot bekering kom en na my bekering in die maande daarna en in die jaar 2 jaar in daai 18 maande, 24 maande van my bekering af, het ek het nugter gaan dink oor die lewe. En ek het vir myself gesê, jy gaan eendag oud word. En wanneer jy 'n ou man is eendag, wat gaan jy sê oor jou lewe wat jy op die aarde geleef het? Want ek kan dit mos nie keer nie, ek gaan mos oud word. As die Here my spaar, ek kan mos vroeg ook doodgaan, maar as ek my lewe uitleef, en ek kom by my sterfbed, by my siekbed, en hulle moet my kus in die graf laat neersak, is daar iets daai dag wat ek oor sal spyt wees of nie? Sal ek 'n ryk man word, geld verwerf in die lewe, hard werk, of gaan ek arm voortsukkel in die lewe? Gaan ek 'n vrou en kinders eendag hê in die lewe? Ek weet nie. Maar daardie dag het ek besluit, ek wil my lewe laat tel. Ek wil nie my lewe laat net verbygaan. Daar's 'n woord,
I want to live life for the Lord. I don't just want to exist. Ek wil nie net bestaan nie, ek wil lewe. In die volste sin van die lewe. En my keuse was, om so te leef, moet ek my lewe aan die Here wy. Maak saak wat se werk ek doen nie, maak saak wat ek eendag gaan word nie. Maar ek wil my lewe aan hom toe vertrou, dat my lewe vir hom tel. Sodat ek nie eendag as ek oud is, spyt is. Ek het my lewe gemors op 'n klomp gemors in die lewe. Nou ja. En 'n mens doen seker dinge wat jy agterna dink, ek het my tyd gemors met sekere goed. Maar daai ding van dit moet tel, wil ek vir jou wys in 3 gelyke. Ek hoef nie lank daaroor te praat nie, want elkeen spreek van self, jy sal dit sien. Hoekom ek dit doen is, dit was my besluit. Nou ek weet nie wat is jou besluit. Ek weet nie waar is jy nie. Maar jy sal sê, maar ek is nie soos jy wat vir die Here kan gaan preek het en 'n pastoor geword en jy staan op 'n kansel en jy kan nie, ek het nie daai geleentheid gehad nie. Fine. 10 uit 10 vir wat jy sê. Want ek het 'n woord vir jou en jy beter luister. Ek wil juist met jou praat. Dan's jy die een. Of jy kan vir my sê, maar ek het laat in my lewe tot bekering gekom, wat praat jy nou? Hoekom het die Here my nie gered toe ek 15 of 18 jaar oud was? Ek het op 65 eers tot bekering gekom. Wat nou? Wat nou? Dis laat in die dag in my lewe. Wat van my? Maar jy kan nie sit en sê, ja, maar jy het geleenthede gehad wat ek nie gehad het nie. Ek wil met jou praat. Want hierdie 3 gelykenisse gaan vir elkeen van ons aanspreek vandag. Jy gaan dit sien. Kom ons doen dit. Ons weet, ons moet rekenskap gee van ons lewe. Nou as ek sê, ek moet rekenskap gee van my lewe, bedoel ek daarby, my tyd, wat ek geleef het op aarde, nee? Hoe lank ek ook al leef, ek moet vir ons verantwoording doen. My besittings, wat het ek gehad, wat ek daarmee gedoen? My geld, my materiële dinge, my gesondheid, my woorde, my handelswyse, my optrede. Ek bedoel, alles wat ek tot my beskikking gehad het in my lewe, met die jare wat ek geleef het, ek het mos nou gehad. Ek bedoel, hallo, ons word mos elke oggend almal wakker, ons het almal 12 ure in die dag, ons het almal 12 ure in die nag. Jy het nie 11 ure dag en 11 ure nag nie. Jy 12 ure, ek het 12 ure. Ons het almal dieselfde tyd. Mense sê vir my, ek het nie tyd nie. Nee, wag. Jy het besluit net die tyd nie. Jy 12 ure in die dag. Jy besluit wat doen jy met die 12 ure? Jy 12 ure in die nag. Wat wil jy maak met daai 12 ure? Dit is almal dieselfde. Ek het nie 13 ure per dag nie, alhoewel party mense so dink. Waar kry jy tyd vir al die goed? Hulle vra ons altyd vir my, "Pastoor, maar waar kry jy tyd vir dit en dit?" Ek sê, gee vir 'n besige man iets om te doen. Hy het altyd tyd vir nog 'n ding. Dis maar hoe dit is. So Jesus het stories vertel deur gelykenisse om vir jou 'n godswaarheid te leer, want 'n gelykenis het hierdie wonderlike manier, as jy hom hoor, slaai. Ek het dit verstaan. So daar's 3. Die gelykenis van die talente, die gelykenis van die ponde, wat ons nou hier gesien het, en daar's die gelykenis van die penning. OK? Dis die 3. So kom ons doen eers die gelykenis van die penning. Dan moet ons teruggaan na Matteus toe, Matteus 20. Alright. En dan gaan ons van Matteus 20 na die gelykenis van die talente, Matteus 25. En dan van daar af gaan ons na Lukas waar ons was oor die ponde. So, ek kom nou van 3 hoeke af. Ek wil met jou praat oor die penning wat jy ontvang het,
oor die talent wat jy ontvang het en oor die pond wat jy ontvang het. So, ek gaan dit nou lees. Want die koninkryk van die hemele is soos 'n huisheer wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. En nadat hy met die arbeiders ooreengekom het vir 'n penning op 'n dag. Dis jou geld. Nou ek weet nie of jy dit weet nie, 'n penning in die Bybel in Jesus se tyd was 'n dagloner se werk. 'n arbeider, 'n handearbeider, 'n dagloner. 'n penning was gelykwaardig aan een dag se harde werk met jou hande, dit is jou inkomste. Alraai. En hy kom ooreen met 'n penning op 'n dag en hy stuur hulle in sy wingerd. Hy sê, right. En die Bybel sê, hy het vroeg die môre uitgegaan. Dit moes hier tussen 6:00 en 7:00 gewees het, want in die derde uur, nou ons weet dat daai derde uur, is nou 9:00 in die oggend, toe gaan hy weer uit. So hy het vroegoggend met dagbreek gegaan, en 'n uur of 2 later, gaan hy nou weer. En toe hy 9:00 die oggend uitgaan, toe sien hy, daar staan ander mense ledig op die mark rond, en hy sê vir hulle, wat staan julle hier so ledig op die mark rond? Gaan julle in die wingerd, en wat reg is, sal ek aan julle gee. En hulle het gegaan. So, hulle 2-3 ure later begin werk. Stem jy saam? OK. Vers 5. En hy het weer omtrent die 6de uur gegaan. Hoe laat is dit? 12:00 die middag. Woe! Het jy al gesien by ons straat, nou staan party mense langs die hoeke van die straat tot 12:00, het nog geen werk gekry nie. Weet jy waarvan ek praat? Dis die storie. Hy kom 12:00, kom hy daar verby, en hy sien die stad. Hy sê vir daai ouens, en kan jy glo, en die 3:00 die middag, toe doen hy dit weer. En met die son begin al amper water trek. So hy tussen 6 en 9:00 gegaan, toe hy weer, sê Jesus, hy het 9:00 weer gegaan, toe gaan hy 12:00, toe gaan hy 3:00 die middag. En hy sê vir hulle, wat staan jy die hele dag hier rond? Hulle sê, niemand het ons gehuur nie. Hy sê, gaan na my wingerd. Wat reg is, sal julle ontvang. That's cool. Om 3:00 die middag gehuur te word. Wie verwag dit? En die ander ouens werk al voordat die son opgekom het. Hulle staan al krom. Hulle sê, niemand het ons gehuur nie. Hy sê, gaan, as julle wil gaan, julle kan gaan. Ek sal vir julle gee wat reg is. Toe dit aand geword het, toe sê hy vir die heer van die wingerd, vir die man wat in beheer is daar, hy sê, kom hier so. En die eienaar sê van, hoor jy moet die ouens nou betaal, want nou, die is ons nou storie. Van die ouens het eers na 3 kom werk, van die ouens is al 12:00 daar, van die ouens 9:00 die oggend, van die ouens al met dagbreek. En so, hier kom die ding. En hy sê vir hulle, roep die arbeiders, en toe doen hy snaakse ding. Hy sê, jy moet vir hulle loon gee. Nou dink hierdie man, wat gaan die eienaar, wat gaan die baas van hierdie wingerd vandag aanvang? Hierdie storie wil ek bekyk. Hy sê vir die opsigter, hy sê, luister, jy moet vir die volgende doen. Hy sê, begin by die laastes, die ouens wat 3:00 begin het. Hulle moet eers betaal word. Dan betaal jy die ouens wat 12:00 begin het, dan betaal jy die ouens wat 9:00 begin het, en dan betaal jy die ouens wat vroegoggend daar was. You get it? Hy's like, yes, ek verstaan. Hy sê, right, betaal. En die wat 11de uur begin het kom, en elkeen ontvang 'n penning. 'n hele dag se salaris. Wow, hulle het dit nie verwag nie. Die eerstes, daai ouens wat vroegoggend was, hulle kom toe ook aan, hulle kry ook elkeen 'n penning. En hulle is like, nee. Hulle murmureer by die huis, hulle sê nee. Hulle sê, hierdie laastes, hulle het 1 uur gewerk. En het hulle gelyk op behandel. Ons het die las gedra in die hitte van die dag. Hy sê, my vriend, ek doen jou nie onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir 'n penning nie? Jy het gesê ja. Hy sê, vat jou penning en laat jy gaan. Ek wil aan die laaste een gee, net soos aan jou. En hulle is like, what? Hy sê,
Staan dit my nie vry om met my goed te doen wat ek wil nie? Of is dit in jou oog verkeerd omdat ek goed is? Niemand het hulle gehuur nie. Ek het hulle ingeneem. Ek wil hulle iets gee. Ek weet hulle het families. Hulle moet ook huis toe gaan. Hulle het heeldag gestaan. Niemand het hulle werk aangebied nie. Ek het nog vir hulle iets gegee. So sê ek vir julle, die wat laaste sal eerste wees, eerste laaste. Wat beteken dit? Wat wil Jesus vir ons sê deur hierdie gelykenis? Hy wil vir ons sê, ons het nie almal dieselfde geleenthede in die lewe nie. Dit verskil. Daar's verskillende geleenthede wat te doen het met verskillende mense. Dis nie almal dieselfde nie. Maar hier is die les. Waar die geleentheid die persoon ontbreek het. Maar indien daar wel 'n beperkte geleentheid gegee word, dit absoluut ten volle benut word, die stukkie geleentheid wat daai persoon kry, sal die beloning wees volgens getrouheid in die gebruik van die geleentheid wat gegee was. God het nie gekyk, hoe lank is ek en jy in sy koninkryk besig? Is jy 40 jaar of 60 jaar of 10 jaar? Dit het nie gegaan oor die lengte van die tyd nie. Hier kan jy sien of dit 8 ure was, en of dit 6 ure was, en of dit 3 ure was. Dis toe die geleentheid gekom het, het daai persoon dit aangegryp. Want die geleentheid aangegryp. So wat ons eintlik hier sien, is dat vanuit die hemelse Vader se perspektief, wanneer die geleentheid voordoen dat God jou geleentheid bied om vir hom te arbei, en die werker huiwer nie, maar hy gebruik die geleentheid onmiddellik om iets vir die Here te doen, vir die meester te doen, gaan hulle dieselfde loon as die ander ontvang. In sy goedheid. Wat 'n genadige, barmhartige Vader. As ons maar net wil besef, dat wanneer die toets kom is, het ek die geleentheid gebruik, toe dit my pad langs gekom het, om die Here te dien, en in sy arbeid betrokke te wees. Hier is 'n ander ene, in die toevertroude verantwoordelikheid, kyk 'n bietjie daar, in Matteus 25. Hier is die talente. Kyk wat het gebeur. By die ander, het het almal dieselfde gekry, so het nie gegaan hoe lank is jy in diens van die Here en Meester nie. Dit is, het jy in sy wingerd ingegaan? Dis die vraag. Het jy gegaan? Hier is die tweede ene, die talente. Vers 14, Matteus 25. Dis soos 'n man wat sy diensknegte roep en sy besittings aan hulle toevertrou, want hy gaan op reis. Jesus vertel hier net voor sy kruisiging, hy gaan op reis, hy gaan hemel toe. En nou vertrou hy sy koninkryk aan mense toe, sy besittings. Die Here is weg, hy sê, hy loop hier rond, Jesus sê, hy is in die hemel. En hy het alles wat hy het hy aan sy kinders toevertrou. Aan die een het hy 5 talente gegee, aan die ander 2, aan die ander 1. Aan elkeen na sy vermoë. Ons is nie dieselfde nie. Hy het jou geskape, en hy weet wat jou vermoëns is. Na elkeen na sy vermoë. En hy het dadelik op reis gegaan. Die een wat die 5 talente ontvang het, verwerk nog 5. Die een wat 2 ontvang het, verdien nog 2. Een wat 1 ontvang het, gaan in die grond, begrawe dit, steek die geld weg. Na lang tyd toe kom die Heer terug, en hy wil met hulle afreken, hy sê, okay, ek het vir julle gegee, vir jou het ek 5 gegee, vir jou het ek 2, vir jou het ek 1 gegee, okay, bring het aan, laat ons kyk wat het jy daarmee gedoen. En die een wat die 5 het, hy sê, meneer, jy het my 5 gegee, hier is nog 5, daar is 10 talente. Hy sê, mooi so, goeie en getroue diensknegt,
Gaan in die vreugde van jou Heer. Ek gaan jou oor veel aanstel. Jy het gewoeker en gewerk met wat ek jou gegee het. Ander ene kom. Hy sê, meneer, onthou jy het my 2 gegee. Hy sê, wat jy aan my toevertrou het, ek het nog 2 daarby verdien. Daar's u 4 talente. En hy sê, my diensknegt, mooi so. Oor weinig was jy getrou. Oor die bietjie was jy getrou. Ek gaan jou oor veel aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. Enetjie wat die een gehad het, hy kom ook daaraan. Hy sê, meneer, ek ken jy, jy's 'n harde man. Jy maai waar jy nie gesaai het nie, maak by mekaar waar jy nie uitgesnooi het nie. Omdat ek bang was, ek gegaan, ek het die talent in die grond weggesteek, en hierdie is die talent wat aan jy behoort. Hy sê, jou slegte dienste, wat het jy nou gedoen? Hy sê, jy moes my geld by die wisselaars gegee, dan kon ek iets aan mee verdien het. Hy sê, gee dit aan die een wat die 10 talent het, want die een wat het, sal gegee word. So die beginsel is altyd dieselfde. Die beginsel by God is, as jy getrou is, gaan hy vir jou baie meer eendag gee, wat hy in jou toevertrou. As jy getrou is in die bietjie wat hy jou gee, hy gaan vir jou eendag baie meer gee. Want hy sê ook, as jy in die bietjie wat ek gegee het nie getrou is nie, dan gaan jy nie baie getrou wees nie, gee ek jou nie. As jy in die bietjie getrou is, gaan ek vir jou baie gee. As jy in baie getrou is. Iemand het eendag gesê, dis 'n groot ding, as jy in die klein bietjie getrou kan wees. So in hierdie geval, wat het hier gebeur? 5-2-1. So dit sê vir my, ons kry nie almal dieselfde talente by die Here nie. Ons kry nie dieselfde lewensgeleenthede nie. Jou pa het miskien vir jou studies betaal universiteit toe. Iemand anders hy sê in 'n situasie dat ooit dit kon ryk of die geleentheid gehad het om by so iets uit te kom nie. En daai persoon, nou wat is hy vandag? Hy's 'n ingenieur en hy bly hier en hy doen dit en hy doen dat. Die ander ene het net nooit daai geleentheid gehad in die lewe nie. Nou wat nou? Maar hier is 'n interessante ding. Die gelykenis wys vir ons, die uitdeling was ongelyk. Right? Die ander ene was 10 ponde, almal het 10 gekry. In hierdie geval, die uitdeling was ongelyk. Maar die werk wat ingesit is, die arbeidsaamheid van, al het daai een meer as ek. As ek in die bietjie wat ek ontvang het getrou is, word ek daar volgens beloon. So jy kan nie sê, ek het nie die geleenthede wat jy het, so ek kan nie doen wat jy doen nie. God sê, jy weet wat jy gekry het, wat doen jy met wat jy gekry het? Maar nou kom ons by vandag se ponde. Want as ek dit nou vir jou sê en ek sit dit bymekaar, dan gaan jy 'n prentjie sien. Kyk hier, kom ons gaan terug na Lukas 19 toe. 10 diensknegte, 10 ponde. Wat het ek en jy gesien? Toe hulle terugkom, die eerste ene het 10 verwerf met daai pond, die ander ene het 5 ponde verdien. So hulle het al 10 elkeen dieselfde gekry. Presies dieselfde. Maar die wat dieselfde gekry het, hierdie een kom met 10 ander terug, die ander kom met 5 ander terug, en hierdie een kom met niks terug nie. Wat het hier gebeur? So hier kom dit nou na vore. Wanneer God wat hy gegee het gelyk is, almal het dieselfde gekry by die Here, sover die uitdeling gelyk was, die verbetering, die arbeidsaamheid wat daar ingesit was, is ongelyk. Die een het baie harder gewerk, van die een het hy 10 gebring. Ander een het 'n bietjie minder gewerk, maar hy het hard gewerk, hy het van die een het hy 5 gebring. Ander een het niks gedoen nie. Hy bring maar net terug wat hy gekry het. So die beloning eendag gaan daarmee korrespondeer. So hier's 'n baie belangrike ding. En die belangrike ding wat ek sien is, die toevertroude goed wat God vir my en jou gegee het, gaan ons almal eendag rekenskap gee. En nou kan jy nie sê, maar ek het nie wat jy het nie. Jy kan oor die banke kyk na die ander kantste blok en sê, maar julle het wat ek nie het nie. Of julle daar het nie wat ons hier het nie. So hier is die toets. Die toets is, hoe getrou was jy in wat God jou gegee het? Dis die vraag. Nie wat het jy in die lewe gekry nie. Dit was nooit die vraag nie. Die vraag eendag is nie wat het jy gekry nie. Die vraag is,
wat het jy gedoen met wat jy gekry het? That's the question. Dink 'n bietjie daaroor. So, wat doen ek met my besittings? Is alles myne of gee ek daadwerklik aan God sy tiende? Now, let's be honest about it. Nou kom ons praat nou reguit pad langs. Jou geld, is dit joune? Hy het jou die gesondheid gegee, dis fyn, hou dit. Maar wat het jy vir sy koninkryk gegee? Hy het dit gevat in die grond weggesê, hy het vir homself gehou. En dan het dit gegroei nie. Terwyl as jy dit in die koninkryk gesaai het dit dividende. Waar het jy belê? In aardse goed of hemelse goed? As jy jou tiendes in die koninkryk bestee, sal die Here jou beloon, want dan groei dit. Daar kom siele tot bekering. Daar gaan dividende kom eendag, hemelse dividende. Dit is wat die Bybel ons leer in Matteus 6. Maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Hoe doen ek dit? Nie net deur geld te gee nie, my tyd te gee. Die Here te dien. So in ander woorde, hoe getrou was ek in die geleenthede wat God my gegee het, toe ek met iemand oor Jesus kon praat, of het ek stil gebly, my mond gehou, weggeloop, en agterna besef, maar ek het 'n kans gehad, maar ek het nie gepraat nie. Here, gee my net weer 'n kans, om met daai persoon te praat, ek sal dit doen, gee my net die genade, en gee my net die moed van my oortuiging, om te praat oor Jesus met daai persoon, want elke keer het ek dit ontduik. Was ek getrou in my werksaamheid? Was ek getrou in die bietjie wat van my gevra was, om in die huis van die Here te doen? Die bietjie tyd. Kom staan by 'n deur, en glimlag en nooi die mense in. Of staan in die ingangsportaal, en bedien mense, of gee vir hulle 'n koppie koffie, of 'n toebroodjie, of praat met hulle oor Jesus, gee vir hulle glimlag, gee vir hulle druk, wat dit ook al is. Getuig. Wat doen jy met al die geleenthede wat God jou bied? Natuurlik, by almal was daar 'n nalatigheid ook te bespeer by sommige. Jy het dit gesien, 'n versuim. Daar was 'n luiheid, daar was 'n laksheid te bespeur. Wat jy sien, in die dag van die beloning by die Here, sal hy regverdig wees. En waar arbeid weerhou was, sal hy ook regverdig wees. Dan kry jy niks. As jy niks gedoen het, kry jy niks. As jy niks gegee het, kry jy niks. Jy het mos slaag gehad. Jy het mos jou tyd gebruik soos jy dit wou gebruik het. Jy het mos slaag benut. Dis niks. Niks om te kry, geen beloning. Wat ek sien hier is, niks gaan die alwetende oog van die Here, die alsiende oog van die Here verbygaan. Hy weet. Niks gaan die Here Jesus se oog ontglip nie. Wat jy met jou geld doen, wat jy met jou besittings doen, wat jy met jou materiële dinge doen, wat jy met jou lewe doen, wat jy met jou tyd doen, dit gaan alles eendag geweeg word. Jy moet dit verstaan. Jy kan nie kyk oor die ry en sê, maar ek het nie dit, of ek het nie dat. Jy weet wat jy het. Jy weet wat God jou gegee het. So dit wil toe vir my lyk, dat wat ek op aarde doen, het toe al die tyd 'n invloed in die hemel. Vriende, dit blyk toe vir my, dat hierdie gelykenis, as ek hulle saamvat, dan vind ek uit dat die meester is getrou, hy is regverdig, hy is barmhartig, hy is goedhartig, maar hy is ook gestreng. Hy vat nie nonsens nie, en hy vat nie verskonings nie. Hy vat nie ja maars nie. Hy weet alles. Ek sien hy's eienaar, alles behoort aan hom. Die wêreld en alles wat hierin is, het God behoort aan die Here, hy het dit gemaak. En hy gee dit vir sy diensknegte, hy het alles gegee. En hy gaan eendag terugkom om rekenskap te eis. En ek sien dat
Hy het vertroue in my en jou, dat hy het aan ons dinge toevertrou. Hy het dinge aan jou toevertrou. Hy het dinge vir jou gegee wat ander mense nie het nie. Hulle het nou net die Africa Council waarop ek dien, het 'n versoek gekry van ons field director in Duitsland, Pieter Thomas, Dr. Pieter Thomas, toe vra hy vir ons almal, wat is die gemiddelde inkomste van 'n gewone salaristrekker in jou land? So ons moet nou 46 lande aan hom rapporteer. En toe is ek nou baie verbaas toe ek sien hoe Charles Karangwa, Timothy Gobo, Louis Luala, Paul Stockart, Amate, Abel hulle. En ek kyk so na almal se verslae wat op my foon deurkom. Dan sien ek wat verdien mense in die lande gemiddeld die inkomste van mense. Want World Missions vra, hulle wil net kyk op die kontinent van Afrika in elke land wat ons kerk is, ons is 46 lande. Wil net weet wat is die gemiddelde inkomste per capita met mense wat werk in 'n land. Daar's altyd mense wat meer het as wat jy het, en daar's altyd mense wat minder het as wat jy het. Dit het ek in die lewe uitgevind. Sommige het meer as ander. Ek bedoel, as Elise begin sing, en Hudson sing, en ek kyk na en dink ek, Here, hoekom kan ek nie so sing nie? Ek kan nie sing nie. My vrou in Wessel pleit en sê, moenie op kamera sing nie, Raymond. Preek, maar moenie sing nie. En met die regstreeks uitsending, toe sê Wessel vir my, Raymond, ek gaan jou afskakel op die uitsending as jy sing. Ek sê, sit my af, maar sing sal ek vir die Here sing. Ek het nie daai gawe, talent, noem dit wat jy wil. Jy het goed wat ek nie het nie, en ek het goed wat jy nie het nie. So what? Saam maak ons die prentjie vol. Ek bedoel, dit lyk net mooi as jy ander saam op die voorstaan, as net ek, right? Vir party mense, right. Vir ander mense klink dit erg as ek sing, so gaan net asseblief af, laat die ander kom sing. Jy weet, jy het nou klaar gepraat, just we'll excuse you. Fine, ek sal nou gaan, maar gee my net, ek is amper klaar, dan kan hulle kom sing. Wat ek wil sê is, ek vergelyk my nie met ander mense nie. Ek vergelyk my nie met ander predikers nie. Ek vergelyk my nie met ander sangers en musikante nie. Ek is ek. Ek is wie God my gemaak het. En ek moet verantwoordelik wees vir wat ek ontvang het. Ek kan lui wees aan die ander kant, ek kan my talent gebruik. Ek kan dit benut. Ek kan dit vir die duiwel gebruik, of ek kan dit vir die Here gebruik. Ek kan vir die duiwel gaan sing, of ek kan vir die Here gaan sing. Ek kan vir die duiwel gaan werk, of ek kan vir die Here gaan werk. Nee, ek en jy weet, ons moet voor hom gaan staan. So, ek moet afsluit, maar ek wil vir jou sê, jy moet dit weet vandag, my vriend. Dierbaar is, jy moet weet. Kyk wat staan in Lukas 19 vers 13. Dryf handel daarmee totdat ek kom. Verstaan jy dit? Hy kom weer. Dit beteken, ek weet nie hoeveel tyd het ek nie. Hoe lank het ek nog? Vir sy wederkoms of die dood? Wat gaan my eerste inhaal? Die dood of die wat maak dit saak? Hy kom. As dit die dood is, dan het hy vir my gekom in die dood. As dit die wegraping is, het hy gekom in die wegraping. En hy het elke reg om te verwag dat wat hy vir my gegee het, en wat hy my beveel het, moet ek doen.
So ek moet nou sluit en sê, dit lyk toe vir my, in die meester se afwesigheid vang mense baie nonsens aan. Hou hulle besig met nonsens en twak. Wêreldse dinge. In plaas van om besig te wees met die koning se dinge. Dis die een probleem. Want hy's vir 'n onbepaalde tyd weg. Hulle weet nie wanneer hy gaan kom nie. Maar hy sal terugkeer. Hy's vrygewig. Kyk wat het jy? Kyk hoeveel jare het jy al agter die blad. Maar onthou, hy's ook streng. Want ek sien toe in vers 22, hy sê jou slegte diensknegt. Ek gaan jou oordeel uit jou eie mond uit. So hy vat ook nie nonsens nie. Dit laat my dink aan, en ek het dit eendag vir julle vertel, die wat die was oor Randy Elkon in een van sy boeke. Die vertel hy van 'n man wat die opsigter was van 'n groot landgoed en die eienaar het in 25 jaar, dis 'n plek in Amerika. Ek weet nie, ek het iewers as ek gaan kyk sal ek dit weer kan kry waar dit was. 'n Baie spesifieke plek. En die eienaar is so ryk man. Hy was by die ongelooflike stuk landgoed wat hy het. Was hy nog net 2 keer in 25 jaar. So besig is hy. Hy was net 2 keer daar in 25 jaar. Maar die plek is oop vir besoekers. En eendag het 'n besoeker daar gekom en hy was so verbaas om hierdie ongelooflike plek te sien, wat se toestand, die tuine, die parke, hoe alles lyk daar. En hy vra toe vir hom, aan wie behoort dit? En hy vertel, die opsigter sê vir behoort aan die persoon. En hy sê, so wanneer verwag jy, gaan hy kom kyk wat jy alles hier so in so mooi toestand vir hom hou? Wanneer sal hy weer kom? En sy antwoord was onmiddellik die opsigter, hy sê, ek weet nie, miskien vandag. Hoekom vra jy? Ja, maar hy was nog net 2 keer hier in 25 jaar. Wat maak dit saak? Hy gaan dalk vandag kom. Ek wil vir jou sê, wat maak dit saak wat ander mense sê? Hy gaan dalk vandag vir jou kom. Jou klok lui dalk vandag. Wie sê jy is volgende Sondag hier? Wie sê jy is volgende week? Wie sê ek is volgende maand hier? We just don't know. Die meester kom terug. Kom dat ons die talent, die penning en die pond benut vir sy eer. Jy sal nooit spyt wees nie. Daai besluit wat ek geneem het toe ek 'n jong man was, ek kan vandag vir julle sê, o ja, ek het baie ander dinge in die lewe uitgemis, sekerlik. But you know what? Ek het baie ander dinge gekry wat vir my baie meer werd is. Ek het baie meer dinge sien wat die meeste mense op aarde sien. Ek is nie 'n oomblik spyt nie. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die kosbare woord. Die ponde, die talente en die pennings. Praat met ons vandag. Meester, dankie vir wat U aan elkeen van ons gegee het. Elkeen na sy vermoë gee dat ek getrou sal wees met wat U aan my toevertrou het. Here, dit is vir my die mooiste woord in Matteus 13. Toe U die gelykenis vertel van die saaier en die saad. Here, dit is seker die mees bekendste gelykenis vir alle Christene. Die een waar die saaier het gesaai het, soms langs die pad geval van die saad. Ander het tussen die dorings en die distels geval, ander op rotsagtige plekke. En dan is daar saad wat geval het in goeie vrugbare grond. En daar staan geskrywe, al die ander is tot niet. Dorings het dit verstrik. Die harde grond het dit nie kon inneem, die voëls het dit gepik, weggevat, die duiwel het dit geroof. Die sorge van die wêreld het oorgeneem. Maar daardie saad wat in die goeie grond geval het, in 'n hart wat die woord ontvang het, daar staan, en hulle het vrug gedra, 30voudig,
60voudig en sommige 100voudig. Here, gee dat ons arbeid nie 30 nie, nie 60, maar dat dit 100voudig sal wees in die koninkryk. Dat ons nie sal terugdeins vir wat U van ons vra nie. Ons dank U, Meester, vir al die geleenthede. Dankie Jesus, dat U kom terug en die laaste hoofstuk van die laaste boek in U woord, in die Bybel, Openbaring 22, U laaste hoofstuk, sê U, ek kom gou en my loon is by my. Wow! My loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Dankie, goeie Meester, regverdige Meester. Dankie dat U weer kom om ons te kom haal. En U loon is by U. Amen.